Ik is op een high school met je op uw ogenblik. Ik heb groot geworden in Kaasevier en mijn ma was vier jaar in de Alzheimer afdeling. En so, ek is lank al betrokke en ek bly hier in 'n woonstelletjie. Ons het 'n lekker breiklip. Ons is ongeveer 25 tot 30 lede. Meestal inwoners. Daar is ook mense wat van buite afkom. Ons kom elke woensdagoggend by mekaar en geniet so 'n uur, uur en 'n half se lekker by mekaar kom. Ons oudste lid word nou 97 jaar oud. Party van ons brei maar net gewone blokke of ons het projekte. Ons het nou vir 'n privaat firma het ons nou blokke gebrei vir komberse wat hulle aan mekaar gaan sit om vir mense op die straat uit te deel. Dan is ons ook besig met klein teddies wat ons nou vir Tegeberg se tandheelkunde afdeling gaan gee en dit gaan ons seker so in die middel van Mei vir hulle gee vir die kindertjies wat tandarts toe kom en wat maar bietjie bangerig is. So dan het ons ook nog projekte speelgoed en ons het 'n kassie wat ons ook goed in uitstal wat te koop is en dan ook vir ons bazaar elke jaar. Ons handwerktafel is nogal een groot aanvraag en ons doen baie goed daarmee. En sy het al oor die 600 misse gedoen en dit word maar uitgedeel aan die kerk of ons deel uit. Dit hang nou al waar daar 'n behoefte is. En dan doen ons ook premature babietjies, truitjies en missies en dit skenk ons weer vir die hospitale want dit is maar 'n behoefte wat altyd daar is. Ons ruil graag patrone uit en waar ons nie weet hoe om te brei of so nie, dan vra ons maar en verder kuier ons lekker saam, is lekker gesellig en ons drink 'n koppie tee en daar is gewoonlik een van die inwoners wat vir ons ietsie bring om aan te kou. So ja, ons geniet dit hier en ons gaan van regtig waar ons geniet dit.